Storierak is 'n splinternuwe toepassing vir jou iPad en iPad Mini, waarmee kinders Afrikaanse sprokies en verhale kan luister of self lees en ook speletjies kan speel. Storierak is die splinternuwe Afrikaanse kinderboek appstoel wat kinders van 2 tot 8 jaar gaande het. Laai en japtrap die app af en kry jou eerste boek gratis. Storierak bevat 'n boekrak vol Afrikaanse kinderstories, van Hansie en Grietjie tot Brolox en Bittergal, asook bekende Bybelverhale. Kinders kan die stories self lees of luister hoe 'n top Afrikaanse akteur dit voorlees. Daar's ook speletjies by elke storie en jy kan die boek aan jou kind opdra met 'n foto daarby. Storierak, waar boeke baljaar. Nou op iPad en iPad Mini via die App Store.